En ons het gepraat oor met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, en vanmorgen praat ons met my hele kracht. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai, dit is ons anker gedeelte wat ons deur die reeks gelees het, en dis Markus 12 vers 28 tot 34, wat sê die volgende: Een van die skrifkenners wat hulle hoor redeneer het, het nader gekom, en toe hy sien dat Jesus hulle goed geantwoord het, vra hy hom, watter gebod is die belangrikste van allemaal? Jesus het geantwoord, die eerste is, luister Israel, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou kracht. Die tweede is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as dit nie. Die skrifkenner het vir hom gesê, uitstekend meester, dit is waar wat u sê, dat hy een is en dat daar geen ander is as hy nie. Om hom lief te hê met jou hele hart, jou hele verstand en met al jou krag en jou naaste lief te hê soos jouself is belangriker as al die brandoffers en diereoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandig geantwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie. Niemand het dit tot meer gewaag om hom iets te vra nie. Tot sover. Ek wil vanoggend begin met die filosoof Sartre. Wie het al gehoor van die filosoof Sartre? Nou, ek weet van julle sal dit nou gaan Google, so jy kan maar gaan Google daarop. Maar hy het die volgende gesê, dat een mens gebore word sonder individualiteit of persoonlikheid. Dit is nou sy persepsie. Bepalend as jy gebore is of gebore word, dat jy net bestaan op baie oomblik uit genetika. Maar dan begin jy in te neem in hierdie lewe en dinge verwerk en alles word gecombineer, sê hy dan, tot en met die ouderdom, hoor nou mooi, nou ek is amper daar, ek is nog nie, maar ek is amper, tot die ouderdom van 40, waar hierdie twee goed, dan die innerlijke en die uiterlijke, saam smelt, soos hy nou sê in Engels, blend. En dan sê, wat dan na 40 gebeur, Oké, okay, laat hy sê eintlik, wat voor 40 gebeur, kan jy nie veel help nie, net as om selfsugtig en mooi te wees. Maar na 40, is jy die auditeur, is jy die een wat bepaal hoe jy gaan wees. So eintlik wat hy dan nou sê, onderliggend vir ons, is dat ons 'n geweldige mag het oor ons liggame. Ek weet nou nie of jy saamstem met wat hy sê nie, maar een ding wat ek kan saamstem en dit is, babiekies lyk vir my allemaal dieselfde. Jy weet, toe ek al vir, die man was nou bietjie anders, was ek, maar toe ek nou vir Lana moes gaan soek het, daar so in die plek waar in al die babiekies, moes ek nou mooi gaan kyk, waar is my dogterkie? Maar hy lyk nou allemaal dieselfde. Nou, ook sal ons sê, dat ouwe mense lyk amper om dieselfde. Jy weet, die haar raak minder, die grys kom uit, jy weet, maar dan is al mooi mense, mooi ouwe mense ook, en so. Maar jy sal saamstem, dat hierdie ou, Sartre, sê, dat ons 'n geweldige mag het met ons liggame. En of jy nou saamstem met sy stelling, maar wat ek vir jou wil bybring is, ongeag of hy nou verkeerde ideologie het, dat ons moet maar kyk hoe ons liggame bestuur en beïnvloed. Wat jy sien, ons het 'n geweldige verantwoordelikheid teenoor ons liggame. En wat stoek met wat Jesus gesê het, dat ons
God moet lief hê met al ons krag. Nou, die Grieks daarso is wat hy sê, dit is krag. En ek het 'n bietjie verder gaan dink oor hierdie ding, want hy maak nou hierdie stelling van ons moet God lief hê vanuit ons hart, uit ons diepste binneste, ons gees. Ons moet God lief hê met ons verstand. Ons moet God lief hê met ons sielsvlak. Maar nou kom hy en dan praat hy nie van die liggaam en my praat van krag. En ek het toe verder gaan dink en dit kom toe by my hierdie ding van dat as hy praat van krag, praat hy heel eers van die geestelike krag en energie. Dan praat hy van die psychische krag en energie. En dan praat hy van die verstandelike, intellektuele krag en energie. Maar die demonstrasie van wat in my lewe gebeur, word uiterlik gedemonstreer deur krag en energie. So dit wat jy van my sien, en dit wat jy van my ervaar, sien jy my in die vlees. En ek praat nou van ons as mense rondom mekaar. Maar nou, sê hy, moet ons God lief hê, vanuit al die kompartemente en dimensies. En ons het nie gefokus in die reeks om te sê van al die verskillende soorte van liefde hê nie, maar juist oor die verskillende maniere van mens wees, hoe om liefde hê. En vanmorgen praat ons dan nou oor die liggaam. En ek het 'n bietjie geworstel oor hierdie ding van die liggaam. Want dit is eintlik 'n baie moeilike ding om as ons na mekaar kyk en ons kyk na onsself om oor te praat oor die liggaam, want ons wil nie graag praat oor die liggaam nie, maar die liggaam, ons word vandag is ons so gefokus primêr op die liggaam. Alles wat ons doen, gaan oor die liggaam. En die hele wêreldse oriëntasie gaan of net oor die liggaam of om die liggaam eerste te plaas in my hele menswees. En nou kom Romeine 12 vers 1 en dan sê Paulus, hy sê hy dat ons liggame as 'n welgevalle offer aan God moet offer. Dit is ons godsdiens. En dan gaan hy verder in die Ou Testament in die ou vertaling en sê en moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie. Nou die Engelse sê dit nou vir my baie mooi in die Message. Sê daarso don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Dink 'n bietjie daaroor. Hoe is ons kultuur vandag? Ons kultuur vandag is om liggaam gesentraal te wees. Om liggaam eerste te sit, liggaam in die middel te sit. Dit is die platform waarvandaan die meeste van ons uitbeweeg. Ja, selfs Christene leef vanuit daardie oogpunt van leefwyse. So, hoe ek oor myself kyk en sien, is hoe ek daaroor uit gaan leef. Maar die probleem is, as my liggaam so belangrik is, dan gaan ek meer tyd en energie, my geld en my alles, gaan ek fokus op die liggaam. Maar wat van as ons werklik waar op so 'n plek kan kom, dat ons baie meer tyd en energie en al hierdie goed op ons siel en ons op gees en hierdie goed spandeer. Hoe sal ons lewens dan nie op die ou einde van die dag uitdraai nie? Maar die probleem is met dit is, ons dink, ja maar, ek gaan eerder vir iets betaal wat ek kan sien, as wat ek betaal vir dit wat ek nie kan sien nie.
En omdat ons dan op hierdie plek is waar ons lichaam so belangrijk is, hoor nou mooi, en word ons primaire bron dan hierdie ding van genot in my leven. Wat is fout daarmee? Die fout daarmee is, omdat ons dan hierdie focus bring van ons lichaam en dat ons op hierdie genot, ons primaire factor is, word ons hele leven geplaas rondom pijn en plezier. Jy sien, ons wil nie pijn heen nie, so ons vermy pijn, maar dan ook, omdat ons plezier wil hee, sal ons plezier wil ervaar vanuit al ons sintuie in hierdie leven. En ons sal alles doen om plezier aan te trek na ons levens toe. Maar nou kom Paulus en hy gooi hierdie hele ding een bykie uit. En hy sê in Filippense 3, verbly julle in die Here. Verbly jou in die Here. Galasiërs 5 vers 22 sê dat een van die vrug van die gees is blydskap. Nou, die Engels bring vir my die mooie skeiding uit. Die Afrikaans trap so'n bykie water met die ding. Die Engels het my twee mooie woorde. Hy sê dat daar verskil is tussen joy en happiness. Nou, happiness gebeur net wanneer daar goed in my leven plaasvind. Happiness in my life bring happiness. So dit is geleentheidsgeluk wat my kant toe kom. Wanneer ek die lotto slaan, is ek happy. Maar as ek net die lotto slaan nie, dis happiness. Nou kom Paulus, hy sê, maar daar moet iets anders in jou leven wees. A joy. En hierdie joy kom nie van happiness wat gebeur nie, maar dis iets wat vanuit die gees uitkom, wat God in ons levens plaas. Maak die saak of jy die lotto kry, of nie die lotto kry nie. Maak die saak met wat in jou leven gebeur nie. Jy sal altyd joy hê, want die oorsprong van joy kom van God af. Maar ons fokus is eintlik op ander goed, want ons wil eerder gefokus wees op die uiterlike van verhoudings. Wat jy sien in verhoudings is ons op hierdie plek van ek en jy. Nou daar's vier basiese dinge van verhoudings bou. En dit is ek en u, ek en jy, ek en ons en ek en dit. Maar omdat ons so gefokus is op die fysiese, word alles wat ons mee in verhouding het, ek en dit. Nou, om dit te verstaan, is in alles wat ons het, is ons een verhouding. Nou, as ek een verhouding met my skoene het, dan is prachtige skoene, denk jy ook so. Ek is een verhouding wat ek het om aan. Hy pas perfect. Maar dit is een ek en dit verhouding. En so kom ons ook in verhoudings met mense en God in ons levens en ons word een ek en dit verhouding met God en mens. Want omdat ons so fysisk ingestel is, raak ek so selfsugtig. En as ek nie kan kry uit dit nie, is dit net een dit. Omdat ons so fysisk is. En daarom, omdat ons hierdie centraliteit van fysies, lichaam is, het jy achtergekom, dat deesdae die aanbidding gaan oor jonkheid, jeug. Ons aanbid jeug, ons sal enigiets doen om jong te wees, ons sal enigiets doen dat my voorkoms so perfect sal wees, omdat my hele gesentraliteit rondom die lichaam gaan. En as gevolg daarvan, beweeg ons in een richting in, om te sê, dat, ek kan bid my jeug, maar eindelijk is ek besig, om vrese in my leven te verbloem. En die vrese daarvan, is ek is bang, om oud te word.
Ek wil nie oud word nie, want ek is bang om oud te word. Want as ek oud word, dan word ek ook gekonfronteer met die gedagte om te sterf. En ek wil nie by daardie plek in my lewe kom nie. So ek dink eerder, en ek sal enige iets doen, om my jong te bly, sodat ek kan dink, dat ek vir ewig sal leef. Het laat my dink, wat is die ou, Freddie Mercury of iets? Forever young. I will live forever. Maar ons moet tot daar, wat ons hele sienswijze, moet nie gefokus wees, om my lichaam, wat ek wil in stand hou om nie te sterf nie, maar dat ek myself op 'n plek sal sit in God, dat hy die bepalende faktor van my lewe sal wees. Maar nou, as gevolg van dit, dat ek nie my liggaam wil aanvaar, as gevolg van jeug en al die ding nie, dan gebeur daar soveel goed, en ek glo, dis hoekom soveel mense vandag sit, met sielkundige probleme, en dieper liggende probleme, waar hulle mense moet gaan sien, verraad en al die goed, is omdat, ek nie een like het in my liggaam nie, is ek besig om een haat te ontwikkel teenoor myself, en dit maak dat daar kloof kom, tussen my gees, my siel en my liggaam. En as gevolg omdat daar kloof is, is ek in onharmonie met myself. En dit is precies waar die duivel wil hê ons moet wees, want dan kan hy met jou jojo speel. Kan jy nog die jojo onthou? Jy weet, jy gooi hom so, dan kom hy weer op, en dan gooi hy so. So gaan ons deur die lewe. Ons voel hier onder, want ek is in onharmonie met myself, en dan voel ek weer alright, want iets het, a happening het gebeur in my lewe, en ons is uit ritme uit, met ons hele lewens bestaan, en nie die wêreld, want die duivel het 'n kloof gemaak, want ons is ontevrede met onsself. En nou kom Jesus, hy sê, maar die liggaam is nie die eerste nie. Ons kan nie die sien, dat die liggaam eerste moet wees nie. Want jy sien, Jesus kom en hy sê, hy moet nie bang wees vir iemand wat die liggaam kan leed aan doen nie, maar wees bang vir iemand wat jou siel kan skade laat aan doen. Hy sê, moet nie bang wees om sonder arm of been of voet hemel toe te gaan nie, maar wees bang dat as jou hele perfecte liggaam daar is en in die hel gegooi word. Wat help het? Jy het die hele wêreld, jy wen die hele wêreld, sê, maar jou siel ly skade. Maar jy sien, ons plaas, ons liggame in hierdie konteks van vandag, op essensialiteit, wat alles gaan oor die liggaam. Kan jy onthou toe jy jou kou gekoop het? Het jy heel eers die mooie tannie, of die kou gesien op die ja, jy tannie, jy weet wat so lekker op die bonnet gelê het, jy heel eerste al gesien. Maar ongelukkig, die tannie kom nie saam met die kou nie, hoor. Maar dis hoe ons ingestel het, met kos en alles, gaan het oor die mens, sy lichaam, het gaan die fokuspunt, gaan nie oor dit wat belangrijk is nie, maar oor dit wat onbelangrijk is. Maar dis waar ons dink, want dit wat ons glo, wat reg is, nou kom Jesus, hy sê, maar die lyn van verstaan oor die menswees, begin by die hart. Het begin daar binnen, en nou kom Salomo, en hy sê, in spreke, bewaar jou hart, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Bewaar jou hart, het begin daar, en dan kan het uitkring na jou lichaam toe, maar het kan nie jou lichaam alles wees, en dink dat jou hart gaan reg wees nie, want die oorsprong van die lewe, is in die, by die hart, het begin daar, dis waar het gesetel is, maar kan ek nou,
my lichaam net so afsny en weggooi. Nee, dit is deel van die hele menswees. Dit wie jy is. Jou lichaam is deel van jou. Dit wie jy is. As ek jou sien, is dit die hele pakkie van wat ek sien. En daarom wil ek vanmôre 4 punte met jou noem oor die lichaam wat die Bybel vir ons uitwys. En eersens is aanvaar jou lichaam. En as gevolg van al die media goed wat ons mee gebombardeer word, wil ons nie ons lichame aanvaar soos wat ek is nie. God het jou gevorm in jou moederskoot, sê die Bybel. In Psalm 139 sê, wanneer jy dink aan jouself, dan moet jy dankbaar wees oor hoe God jou gemaak het. Hy gaat so ver om te sê, Here, as ek dink aan myself, dan dink ek hoe wonderlik ek aan mekaar gesit is. Ek is wonderlik gemaak, want hoekom? Die fokus is oor by God. Die fokus is dat God my geskaap het. Soos wat jy is. Aanvaar vir wie jy is. Maar die probleem met ons het vandag is, ons vergelyk onsself met mekaar. En aanvaar nie. Want ek wil nie so groot neus hê nie, wat soos Popeye lyk nie. En ek wil nie so groot oor hê nie, of ek wil nie so hare. God het jou geskape. Ja, jy mag jouself mooi maak. Dit beteken nie, jy mag jou nie mooi maak en fatsoenlik maak nie. Maar mense gaan so in extreem om hulle self te probeer verander, omdat hulle nie hulle self kan aanvaar nie. So aanvaar jouself. Dit wat jy nie kan verander nie, aanvaar dit. Maar dit wat jy kan verander, doen iets om te. As jy kan self gezond kry om te oefen en goed, doen dit. As jy kan beter eet, doen dit. Maar met dit, aanvaar, soos wat God jou gemaak het. Dan sê die Bybel, moet ons onsself versorg. Gelees Efesiërs 5 vers 29, waar hy sê, dat ons onsself na onsself moet kyk, want jy sien, ons moet onsself versorg, en om onsself te versorg, is een baie groot kuns, want hier is die probleem, want om te versorg, moet jy ken, maar omdat ons nie onsself ken nie, kan ons nie self reg versorg nie. Ons hardloop eerder weg van onsself, omdat ons self nie kan, omdat ons onsself nie ken nie. En daarom is die versorging onheelmatig, ongebalanceerd. Want jy sien, ons as mense is 'n bron van energie. By ons, wanneer ek 'n appel eet wat energie is, omskep dit in my lewe en dit gee vir my energie om aan te gaan. Nou is een van die vrugte van die gees is selfbeheersing. So ek moet vanuit my gees, my lichaam, ook beheer, sodat die regte energie vrygestel kan word. Sodat ek die regte manier kan optree. En daarom moet ek op 'n plek wees waar ek altyd bewus sal wees om die regte input te kry en die regte output te kry, te gee. Want daar is energie hierby betrokke. En dan wil die Heere hê dat ons heilig moet wees met ons lichame. Romeine 8 vers 13 sê, want as julle nou die vlees lewe sal, as julle nou uit die vlees uit lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die gees die werke van die lichaam doodmaak, sal julle lewe. So ons moet op 'n plek kom om te sê, Here, wat beteken heilig? Is om een kant te gesit te word. Ek moet gaan en my lichaam een kant sit, sodat het diensbaar is vir God. Paulus kom en hy sê, julle moet julle ledemate, julle lichaamsparte, tot beskikking van God stel, sodat hy met daardie met julle kan werk.
So ek moet op 'n plek kom waar ek sê, Here, dit wat ek is, maar jy sien ons leer, ons kinders ook, jou liggaam behoort in jouself. Niemand mag in jou vat nie, wat reg is. Maar in die proses, maak ons onsself selfsugtig. Want eintlik behoort ons liggame sosiaal aan mekaar. Hoekom ek so sê, is omdat ons baie keer doen wat die groep doen. So ons liggame behoort aan mekaar. Wat ook al se invloed dit is. En nou kom God en sê, maar eintlik wil ek hê dat jou liggaam aan my moet behoort. Wat ook kom? Paulus kom en hy sê, want jou liggaam is die woonplek, is die tempel waar God ook wil inwoon in jou. Die vraag is net, hoe doen ek het? Dit te onderwerp. Ek onderwerp my liggaam aan God se manier. En hierso is iets wat ons nie wil hoor nie, en daarom vir my ons baie keer hierdie tekstvers, en dit is 1 Korintiërs 9 vers 27, wat sê, ek kastei my liggaam om diensbaar te wees. Wow, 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 kom ons praat eerder oor disipline. Dit klink ons beter, is dit nie? Dis ons ding. Kom ons praat, nie kastei nie, maar die Griek sê, ek kastei my, so met ander woorde, ek slaan myself in 'n vorm, dis wat dit oorspronk beteken, om diensbaar vir God te wees. Nee, ek sal eerder myself in die regte vorm vir myself slaan. Maar ons hele houding moet wees, om onsself te kastei, om dat God vir my en vir jou ons liggame kan gebruik. En wanneer ons op hierdie plek kom in ons lewens, waar alles in harmonie beweeg, en alles gefokus is met God, kan God sy hele totale plan in my lewe volbring word en uitgeleef word. So ek wil jou uitnooi met hierdie reeks vermoë, soos wat jy saam met my gestap het, om jou hele menswees in al hierdie departemente van menswees gefokus te bring op God. So my hele alles moet uitgelewe word aan God. Here, baie dankie dat ook met ons liggaam ons U kan dien. Here, dat soos wat ek is, soos wat U my gemaak het, dat ek tevrede sal wees om dit so oor te gee, sodat ek diensbaar vir God kan wees. Ek wil bid vir elkeen, Here, waar ons baie keer so ongelukkig is oor onsself, ongelukkig is hoe ek lyk, ongelukkig is hoe ek optree en op, maar Here, dat ek sal aanvaar wat het ons gemaak. Maar Here, in hierdie aanvaarding my self sal gee, sodat God my kan gebruik. Daarom bid ek vir elkeen, Here, dat ons in hierdie reeks wat ons gepraat het, vanuit ons hart tot by ons liggaam, so al ons energie en krag en alles wat ons het, U sal lief hê. En ek dank U daarvoor. Amen.